Sê, welkom hier so by Farm Spice. Ons het nou net gegaan een veiling, die eerste keer wat Broukor en Meerkat, een veiling saam gedoen het. Sê by Modi Molle, by die Perreberg plaas veiling. Ek praat gegaan met die twee manne, Johnny van Broukor en Roan van Meerkat, en hoor hoe dit gegaan. Sê, hallo manne, hoe gaan het? Goed self. Roan en Johnny, julle het vir die eerste keer saam een veiling gehou. Hoe dit geloop vir julle? Wel, ek moet sê, ek is al 18 jaar in die bedrijf en Meerkat het my meer as verbaas vandag, regtig waar. Ek jy sê, Roan, ek wil nie sê ek was skepties geweest nie, maar dit wat ek vandag gesien het, nee, en ek sê, hierdie is die richting waar die afslaersbedrijf gaan vorentoe, gaan baie meer tel. Precies die feit nie, dat ons het kan online doen en in real time en die mense kan sien. Ek bedoel, hier het julle gesien vandag, al ons kopers wat op die vloer was, geen persoon het getwyfel oor een bod wat gekom het van Meerkat af nie. So ek is baie opgewonde, ek denk het was baie great. Great, dis jou reaksie van die eerste keer wat jy dit nou beleef? Correct. Jy het geweet wat gaan gebeur, hoe voel jy daar oor? Nee, maar dit was eerste keer ons plaasveiling gewees, wat ons altyd is maar bees en wildveilings en so aan. En ek dink het het ook regtig verbaasend goed gegaan, die belangstelling was oorweldigend, ons het oor die 90 registraties gehad op Meerkat, ons het klomp lotte verkoop op Meerkat, en ek dink net dit is, soos Johnny sê, dit is maar die pad vorentoe, man, ons is net baie opgewonde en dankbaar. Ja, en hier kon ons ook gesien, en daar is een paar borrens wat amper dood was op die vloer, en toe kom julle deur? Ja, nee, verseker is hy, dis hy 80 name, en dan begin die ouwens, dan jaag hulle mekaar op, en dan, Johnny moet net bybly. So, nee, dit was baie nice geweest. Oorie manne, baie geluk met julle veiling. Nee, baie dankie. En sterkte vir julle pad vorentoe. Nee, baie dankie. Dankie vir julle, dankie vir julle bemarking ook. Ja, dit was great, ja. Nee, die virtuele tour, alles baie nice. Asai, nee, ek bly man. Asai, groete. Asai. So, dit is lekker as een veiling afloop en die manne is opgewonde en die dinge het regtig lekker geloop. Bietjie iets anders gewees wat hulle die online veiling gedoen het. Bietjie iets anders gewees wat ons die virtual, die hele plaas virtually kon wys. So, alles was bietjie vreemd gewees, maar dit het gewerk. Pad vorentoe. Asai, groete.